Lees saam met my uit Johannes 20. Die twee het saam gehardloop en die ander disipel het vooruit gehardloop, vinniger as Petrus, en eerste by die graf gekom. En terwyl hy neerbuig, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Daarop het ook die ander disipel wat eerste by die graf gekom het ingegaan en hy het gesien en geglo. Want hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy uit die dode moes opstaan nie. Ek giggel altyd lekker as ek hierdie gedeelte van die storie lees. Johannes moet tog net dit baie duidelik maak. Hy hardloop vinniger as Petrus. Hy kom eers aan. En hy buig en hy kyk in en hy bly staan buite. Dis 'n interessante detail. Hy sien nie doeke, hy sien nie leë graf, maar hy gaan nie in nie. Iets hou hom op die drempel. En ek wonder, beteken dit insig alleen is nie genoeg nie? Jy kan alles weet, maar nog steeds buite staan. Ons ken hierdie toestand, die een waar jy intellektueel verstaan wat die evangelie sê, waar jy die taal van die geloof vloeiend praat, waar jy die antwoorde ken, maar waar jy nog nie volledig ingetree het nie. Waar geloof meer 'n raamwerk geword het as 'n lewende werklikheid. Jy's naby, maar naby is nie dieselfde as binne nie. En dan gaan Petrus in en iets in Petrus se ingaan beweeg vir Johannes. Hy volg. Hy gaan ook in en hy sien en hy glo. Die teks voeg onmiddellik iets opmerklik by. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy uit die dode moes opstaan nie. Johannes glo sonder dat hy volledig verstaan. Die geloof kom eerste, die begrip volg later. Dis 'n bevrydende waarheid vir almal wat dink hulle moet eers alles uitwerk voor hulle kan ingaan. Jy hoef nie alles te verstaan om te kan glo nie. Neem net die eerste tree van geloof om in te gaan. Maar die grootste uitnodiging vir my in Johannes se storie is die van sien. Hy sien en die sien lei tot geloof. Nie die sien van 'n dramatiese teken nie. Die sien van doeke wat lê, 'n doek wat apart opgerol is, gewone dinge. G.K. Chesterton het geskryf dat ons moet leer om na bekende dinge te kyk totdat dit weer onbekend lyk. Want in die bekende skuil 'n verbuisterende werklikheid. En dis die uitnodiging vir vandag. Kyk weer. Kyk na jou lewe, jou verhoudings, jou geskiedenis, jou storie, na die plekke waar God se teenwoordigheid so vertroud geword het dat jy dit nie meer raak sien nie. Kyk tot jy die pelgrim Jesus sien wat reeds daar is. Die drie mense in hierdie verhaal soek almal. Maar die verhaal eindig nie met hulle soeke nie. Dit eindig met Maria wat haar naam hoor, met Petrus wat 'n tweede kans ontvang, met Johannes wat ingaan en glo. Jesus, die pelgrim, het elkeen gevind in hulle smart, in hulle skaamte, in hulle onsekerheid. Hy soek jou ook. Die soeke het reeds begin. Nie van jou kant af nie, van syne. Here, leer my om weer te sien. Om te sien waar ek afgestomp geword het. Maak my oë oop. Waar ek op die drempel staan, gee my die moed om in te gaan. En waar ek soek sonder om te vind, laat ek onthou, U het my eerste begin soek. En U soek my nog steeds. Amen.